Goeiemôre broers en susters. Baie welkom by vanoggend se erediens. Soos julle daar kan sien, die tema is Wie se aarde is dit nou weer? Baie welkom aan die gaste vanoggend hier, familie en vriende van diegene wat vanoggend doop. Ons wil julle in ons midde hartlik welkom heet. Mag julle teenwoordigheid hier in die naam van die Here ook een seëning wees in julle lewens met waar julle vandaan kom en ook weer waar julle heen gaan. Die tema van hierdie jaar is in die leerskool van liefde. En die hele gedagte daarvan is dat ons, in terme van die lewe wat ons leef, dat die kerk een leerskool is. Een leerskool waar ons meer kan leer van liefde teenoor God, liefde vir mekaar, ons naaste, ons vijande, liefde vir onsself en ook, soos hierdie thema nou ook op focus, een liefde vir Godse skepping. Kom ons begin dan nou met een toetrede lied saam. Miskien net voor dit wil ek net sê, daar is kinderdienst vir ochend. Ek sien, is een hele klompie kinders, is reeds daar by die kruishuis. So, met ander woorde, ek herhaal het nou maar so paar keer, want partykeer raak een mens die mekaar. Kleuterdienst is al die oukies voor school, so 3 tot 6. En dan kinderdienst, vir allemaal van graad 1 af. As jy matriek kom, is jy dalk een bietjie oud vir die kinderdiens. So van graad 1 af, eerste 3-4 grade daar rondom. Kom ons sing dan nou, en jy sal ook sien, al die liedere vandag focus op die skepping, en die skoonheid daarvan. Kom ons sing dan nou, excuse toch, op berge en in dale, en ooral is my God. Kom ons sing dit terwyl ons bly sit, en daarna staan ons op vir die seëngroet van die Here. Ek slaan my oë op na die berge. Waar vandaan sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here, wat hemel en aarde gemaak het, en nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, en ons Here, Jesus Christus. Amen.
Die Seun word mens in ons gebroken wereld. Kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is u? Hoe groot is u? Want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik, Heer, u grote naam. U maak ons deel van al die grootse werke. U laat ons bid, Heer, dat u ryk mag kom. En kom u weer in heerlikheid op wolke. Maak u volkome nuut, u eiendom. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is u? Hoe groot is u? Want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik, Heer, u grote naam. Ek wil graag vanmôre verstaan wat gebeur met julle. As ek dadelijk inspring met hierdie tema, na hierdie prachtige loflied wat ons gesing het, en ons praat oor die ekologiese krisis waarin ons ons bevind. Die aarde wat kreun onder ons as mense morsige lewenstyl. Mens hoor het oor die radio, jy sien dit in die beelde, die foto's, al die berigte wat jou aan die hart tref, die besoedeling van damme en riviere, spesies sterf uit en verdwyn, die lug word besoedel, die water, asvoels word vergiftig, die water van die Vaalrivier is nou so giftig, jy kan eintlik nie jou tone in die water druk nie, die eilande van plastiek, wat in ons oseane ronddryf, die seebodem is bemors, siektes, ellende, armoede, die gevaar van kernkrag. Maar waar laat dit vir jou? Waar laat dit vir my? Wat gebeur met 'n mens as jy hierdie beelde so sien en jy hoor die berigte? Ek wil 'n antwoord waag by monde van Sally McVeigh. Dit is 'n wonderlike boek wat sy geskryf het, Blessed Are the Consumers. En jy kan nou hoor die tong in die kies, nee, Jesus se bergprediking, geseend is hulle, wat? Dan praat sy van 'n lewenstyl van opoffering, Jesus praat van 'n lewenstyl van opoffering en vir mekaar leef en 'n terwille wees van, maar dan sê sy, ons evangelie het geword, geseend is die verbruikers. En hierin sê sy, dat met al hierdie nuus wat ons hoor, van hierdie vernietiging en alles, is dit juist wat oor ons spoel. En sy noem dit morele verlamming. Ek dink is 'n wonderlike beskrywing daarvan, 'n morele verlamming. Ek meen, as jy na alles luister, en jy luister na hierdie globale prentjie van gemors, dan denk jy by jouself, maar wat moet ek nou doen? Dit voel van, ek kan niks aan omtrent doen nie, al wat ek voel is sleg. Ek is te klein, ek is so 'n klein skakeltjie in hierdie geweldige gemors, dat al wat dit doen is, dit laat my sleg voel oor myself, en dan sê Sally McVeigh, omdat jy so sleg voel oor jouself, en jy hierdie morele verlamming beleef, kies jy maar liever om weg te kyk. Jy weet, dit is nie eintlik hoe ons moet leef nie, jy vat nou, waar jy voorheen nie daarna gekyk het nie, vat jy nou die plastiese bottel, jy gooi hom in die asblik en jy dink, ah, sies, maar, jy kom nie daar uit nie. Jy kom by die winkel en jy het jou lap sakke nou by mekaar, en as jy daar kom, het jy om by die huis vergeet, en sê, ach, gooi maar in die sakke. Ah, sies, ek weet, dit is nie goed nie, maar dit is een morele verlamming, jy dink, ach, dit is nie so erg nie. Jy drink nog uit jou strooitjie uit, en jy gebruik maar die plastiek doeke, en jy is maar gemaklik. Morele verlamming laat ons wegkyk van die probleem. Maar Sally het 'n punt beet wat ek dink in ons elkeen se harte vir oggend bekering behoort te bring. Die plek om te begin
is nie die opdrag en ons verantwoordelikheid en wat jy nou moet doen en waar jy moet sleg of skuldig voel nie. Sy sê die wonder van Jesus die evangelie is dat hy nooit begin het met wat moet jy nou doen nie, maar hy het altyd begin met die boodskap van goeie nuus. Voordat jy iets moet doen, luister eers na die goeie nuus. Een van die slegste plekke in jou lewe waar jy kan wees, is dat jy iets moet doen, maar jy verstaan nie die motivering daarachter nie. Dit word 'n wet wat leeg is. En al wat jy doen is in die aanwesigheid van vrees of beloning, dan doen jy dit. Jy is bang jy kry 'n boete of jy word gestraf of wat ook al, maar in jou hart is daar nie 'n gesindheid wat verander het nie. En sy sê, wanneer Jesus op mense se pad kom, verander hy hulle harte met die boodskap dat God my liefhet en ek kan ook. Dat God my liefhet en ek moet ook. So kom God en hy skep hierdie planeet in 'n planeet van absolute bewondering en liefde en die wysheid en hoe alles in mekaar skakel. En kom ons lees vir oggend hoe Psalm 104 ons na hierdie plek toe neem van bewondering voordat ons enigszins verder gaan vir oggend. Met ander woorde, ek wil jou graag nooi vir oggend uit die greep van morele verlamming te kom en te sê, kom ons luister net na die psalmdigter van Psalm 104 en ek wil julle vanmorgen uitnooi om julle oë toe te maak en dit te sien wat ek nou gaan lees. Sien dit in jou geestesoog, dit wat ek nou gaan lees. Die rede hoekom ons hierdie psalm lees, is die volgende. Die gesegde is so waar, dat wanneer jy iemand wil leer om 'n skip te bou, voordat jy mense by mekaar maak om hout in die hande te kry en spanne verdeel en werk uitdeel, leer jy hulle 'n liefde vir die eindelose oseaan. Leer hulle eers 'n liefde vir die eindelose oseaan. En dan sal die skip se bouwerk sommer net baie makliker vlot. Kom ons lees nou saam uit Psalm 104. Sluit gerus julle oë as ons nou so saam lees. Ek wil die Here loof. Here my God, U is baie groot. U is beklee met koninklike luister. U is met 'n kleed van lig omhul. Dit is U wat die hemelkoepel soos 'n tentdoek gespan en vir U 'n woonplek ingerig het oor die waters daarbo. U wat op die wolke ry, op die vleuels van die wind. U wat die winde U boodskappers maak, die weerligte U dienaars. U wat die aarde stewig gevestig het, sodat dit nooit sal wankel nie. Die groot waters het die aarde soos 'n kleed oordek. Die waters het oor die berge gestaan, maar toe U die waters aanspreek, het hulle gevlug. Voor die krag van die stem het hulle die wijk geneem. Hulle het oor die berge gespoel en in die laagtes weggevloei na die plek toe wat U vir hulle bestem het. U het 'n grens gestel waaroor hulle nie mag gaan nie. Hulle mag die aarde nie weer oordek nie. U laat fonteine in die valleie ontspring en tussen die berge deurstroom. Daar kom al die wilde diere drink, en die wilde donkies hulle dors les. Die voëls maak hulle neste langs die water, en kwetter tussen die takke. By die hemel laat U dit op die berge reën. Die aarde word versadig deur die reën wat U gee. U laat gras uitspruit vir die diere, en groenplante vir die mens, sodat hy sy kos uit die aarde kan kry. Wyn om mense se harte bly te maak, olie om die gesig te versorg, kos om die mens nuwe krag te gee. Die bome van die Here kry volop reën. Die seders op die Libanon, die wat hy geplant het, waar die voëls hulle neste maak en die reier sy huis in die boomtoppe bou. Die hoë berge is 'n tuiste vir die klipbokke. Die rotse is 'n skuilplek vir die dassies. Hy het die maan gemaak om die vaste tye mee aan te gee. Die son wat weet wanneer om onder te gaan. As U die donker bring en dit nag word, roer al die diere in die bos. Die leeu's brul op soek na prooi.
Hulle vra hulle kos van God. As die son opkom, sluip hulle weg en gaan lê in hulle skuilplekke. Dan gaan die mens na sy werk toe en hy werk tot die aand. U het baie dinge geskep, Here. Die aarde is vol van wat u gemaak het. En toch, u het alles in wysheid geskep. Daar is die see, groot en wyd, wat wemel van diere, klein en groot. Daar vaar die skepe, en daar is die Leviathan. U het hom gemaak om mee te speel. Hulle is allemaal van u afhankelijk. U gee hulle kos op hulle tyd. U gee en hulle eet. U maak u hand oop en hulle kry meer as genoeg. Maar as u u terugtrek, is dit klaar met hulle. As u hulle asem wegneem, is hulle dood en word hulle weer stof. U gee die lewensasem en daar is lewe. Ook uit die grond laat u nuwe lewe spruit. Mag daar aan die roem van die Here geen einde wees nie. Mag die werk van die Here om vreugde verskaf, hy wat na die aarde kyk en dit bewe, wat die berge aanraak en hulle brand. Ek wil tot eer van die Here sing, solank ek lewe. Ek wil die lof van my God besing, solank ek daar is. Mag hierdie bepeinsinge van my vir hom aanneemlik wees. Ek wil my in die Here verbly. Mag die sondaars van die aarde af verdwyn. Mag die goddeloses ophou om te bestaan. Ek wil die Here loof, prys die Here. Tot sover ons skriflesing in die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat hierdie woorde hoor, dit in sy of haar hart bewaar, en ook ons lewens daarvolgens rig. Insiggewend dat in die volle harmonie van hierdie psalm, is daar net eintlik een valse toon, en is die werk van die mens. In alles wat so in wysheid geskaap het en wat so in mooie harmonie hier leef, is dit net die mens wat nie sy plek ken nie. Alles loop verkeerd, wanneer die mens 'n lofsang tot God vergeet. Is God se skepping. En is die skepping wat God in sy wysheid geskaap het en ons wat uit dwaasheid optree. Ons vra vanmôre wanneer ons ons skuld voor die Here bely vir ons aandeel daarin. Dan vra ons vir onsself af hoe ons daarin moet optree. As ons die 10 gebooie leer en as ons dit ter harte neem, dan sê ons nie vir die Here, Here, die hele wêreld daar buite, daar's soveel enorme klomp mense wat U nie eer nie, wat nie hulle ouers eer nie, wat steel en moor en tekere gaan. Ek kan nie die 10 gebooie onderhou nie, want almal van hulle verbreek dit. Nee, ons sê as gelowiges, dit maak nie saak hoe die wêreld leef nie. Ons meet nie onsself aan 'n wêreld wat God ongehoorsaam is nie. Ons meet onsself aan God se wil. En daarom is die plek vanmôre om te begin deur fyn te luister of ons in harmonie leef met God se skepping. Kom ons bely nou ons skuld vir die aandeel wat ons daarin het. En ons vra die Here om vir ons die wysheid te gee, om God te volg en te doen wat reg is in sy oë. Kom ons bid saam. Hemelvader, as ons kyk na die beelde van die wêreld, hoe ons die grond omgedolwe het, hoe die mensdom die plantasies vernietig het, hoe die rommel oral rond lê en rond waai en die see besoedel is, ons riviere, hoe dit lyk en die spesies wat uitsterf, dat ons waarde koppel alleen maar aan enigiets wat bestaan as dit vir ons kan geld maak of finansiële gewin kan bring. O Here, wat is die mens dat U nog aan ons dink? Here, dat U nog met ons geduldig is en nie met ons maak soos in die tyd van Noag nie. Spreek bloot van U geduld en U liefde vir ons.
Here, vanmôre wil ons in ons klein leweetjies hier aan die suidpunt van Afrika, wil ons een gebed doen om skuldbelydenis. Sê jammer, Here, vir die aandeel wat ons het in hierdie groot krisis. Help ons vanmôre, nou terwyl ons ons lewens opnuut aan U gee, om te lewe soos U dit wil. Here, leer ons om uit ons morele magteloosheid op te staan vir wat reg is, wat goed is, nie alleen vir ons nie, maar vir die skepping ter ere van U naam. Here, leer ons U wee, dat ons waarlik kan leef. Laat U goeie nuus in ons midde kom leef en bestaan en groei en rigting gee. Here, U wat alles vir ons gegee het, ons aanbid U in ons lofsang, ons gebed en ons lewenswyse. Hier is ons, Here, neem ons lewens opnuut, dat ons kan leef soos U dit wil. Here, hoor dit nou in elkeen se harte, wat ons lewens opnuut aan U gee. In Jesus naam. Amen. Kom ons sing nou 'n lied saam en ons sing juist Psalm 8. En die eerste vers sing ons as gemeente saam. Die derde vers sing ons as susters. Die vyfde vers as broeders. En die sesde een sing ons dan weer as gemeente saam. En ek wil vra dat ons dan die Lina Spiesberuiming sing en ook die tweede melodie. Diegene wat dalk in hulle boekies kyk, Lina Spiesberuiming en die tweede melodie. Ek het nou gesê ons bly sit, maar kom ons staan terwyl ons dit sing. Thank you.
Die dataprojector het baie voordele. Mens kyk op en jy sing saam, jy sing net gemakkeliker saam as wat mens afkyk. Die nadeel daarvan is dat die liedboek van die kerk baie dikwels nie meer oopgeslaan word in die week nie. En ek wil vandag vanoggend ook vir die jong mense vra, gaan na die groeipunt toe en vra vir jou male om vir jou so 'n liedboek te bestel. Jy weet, baie keer is die woorde in die kerk is groot woorde. En baie keer sal ons hoor, jy moet net praat dat al die jong mense dit verstaan. En ek gebruik nie moedswillig groot woorde en ek ken ook nie veel groot woorde nie. Maar baie keer is woorde wat nou maar in die Afrikaanse woordeskat is, is moeilike woorde om te verstaan. Maar ek onthou toe ek 'n klein seentjie was, dan lees ons Bybel in die aand. Dan luister ek, maar ek het nie 'n idee wat ons lees nie. En dan sê my ma in die begin, jy moet net 'n woordjie onthou. En ek weet nie hoe dit werk nie, maar my suster het altyd die woordjie onthou wat ek onthou het. Ja, dan is ek nou in 'n krisis, want nou het sy my woordjie gevat. Die voordeel is, as jy jou woordjie vergeet en sê, maar ek het die woordjie onthou wat sussie onthou het. Maar wat ek daarmee wil sê is, wanneer jy woorde hoor, en jy verstaan dit nie mooi nie, gaan vat 'n woordeboek en slaan 'n bietjie die woorde op. Want woorde vat ons na plekke toe wat ons andersins in ons verbeelding nie kan sien nie. En as jy nou dink aan hierdie woorde, ek weet van hierdie woorde is groot woorde, maar luister net hier, o Heere God, U naam is groot op aarde, U hemelruim strek tot die verste einders, waar mense oë geen stippel meer gewaar, daar straal en skyn nog steeds U majesteit. En die hele bedoeling van hierdie liedboek is dat het nie net die waarheid van God bekend maak nie, maar ook poëties dit stel. En hier wil ek nou vir julle geheim vertel vir die wat het nog nie ken nie. As jy hierdie boek oopmaak, voorin en agterin, is daar gedeeltes wat jy kan lees en sê, o, hierdie klomp liedere gaan oor God se skepping. Ok, hierdie liedere gaan weer oor lyding en dood. Hierdie liedere gaan oor die opstanding van die Here. Hierdie liedere gaan oor die wederkoms van Jesus. Hierdie liedere gaan oor kinders se lewens. En so kan jy hierdie liedboek gebruik en saam met jou stilte tyd hierdie woorde lees. Daar's soveel mooi woorde in hierdie liedboek. En ek wil julle aanmoedig, as jy nie 'n liedboek het nie, gaan bestel vir jou 'n liedboek en lees weer hierdie liedere en sing dit saam. In my kinderjare was daar Oom Stoffel en Tannie Jenny Viljoen. Oom Stoffel is al oorlede daar van Lydenburg. Elke aand 7:00. 7:00 in die aand. Maak nie saak wie daar is en of jy by die see is of by 'n dam is of wat ook al nie. Dan gaan al Tannie Jenny so 'n bundel waar die Bybel en die liedboek in is. En dan jy kry sommer 'n goue beurt om te lees, wie ook al, en hierheen kry 'n beurt om te bid. En dan sing ons so 3 of 5 liedere sing ons saam. Ek sal dit vir die res van my lewe onthou, hoe groot indruk dit op my gemaak het. Kom ons maak seker dat ons die lied van die kerk, die lied van die Here ook in ons huise laat weer klink. Die psalmdigter vat ons lewens op 'n ongelooflike wyse saam. Die psalm begin, ek wil die Here loof. En dan is alles tussenin van die waarneming van die skepping en dan sluit hy af. Mag my bepeinsinge vir die Here aanneemlik wees. Laat my nadenke, laat hierdie gedig van my vir U aanneemlik wees. Het jy ooit daaraan gedink dat as jy in die natuur loop, selfs by jou huis, en jy kyk na die gang van 'n slakkie, jy kyk na die aardkies op 'n blaar, tekstuur van 'n boombas, skielik, vanmôre is daar 'n clivia wat blom, wat gister nie daar was nie, daar was nie, het nie 'n blom gesien nie. Die doringblaartjies wat begin vorm, soos wat die lente nader kom, die doringboomse blaartjies, die wolke in die lug, die gechirp en die kwetter van voëls wat begin nes bou. Het jy ooit daarin gedink, dat as jy dit raak sien, en jy neem dit in, dat dit 'n lofsang is tot God? Ek meen, hoe ongeskik is dit net nie om, as jy nou dink aan jou kind, en jy geef hulle geskenk, elke môre geef hulle geskenk, en sê, hier is vir jou nuwe geskenk.
en hulle plikkie pakkie oop, en hulle speel met hom, en as jy nou sien, is hy stikkend. Ons kry elke dag een geskenk van die Here. Ons maak die pakkie oop, en ons gebruik dit, maar ons sê nie dankie nie. As ons nadink oor ons rol in die skepping, dan begin alles. Begin by 'n lofsang teenoor God. En alles wat tussenin is, gaan daaroor dat wanneer ons die natuur sien vir wat het is, dat uit ons waardering en ons lofsang, ons lofprysing teenoor God, kyk jy anders daarna. Toe ek kleiner was, het ek nooit twee keer daaraan gedink as ek 'n mossie of 'n vinkpot met die Wimbix of die Ketty, dat ek nou 'n lewe neem nie. Nooit aan gedink nie. Ek het nooit aan gedink dat ek by magte is om 'n lewe te neem nie. En natuurlik mag ons die skepping gebruik. Maar daar is 'n manier om dit te gebruik. Ek gaan vanaand so 'n bietjie aan daai tema raak. Ek het 2 jaar terug het ek dit in die oggenddiens geraak rondom 'n jagethiek wat ons uit die Bybel uitvind. Maar een van die voorbeelde wat ek wil gebruik is wat Dominee Dani, soos julle nou, die almal wat vir Dominee Dani ken, wat 'n jagter is, wat vertel van 'n groep jagters wat hy gehad het. En toe hulle die oggend 'n bok gejag het, het die jagters nader gekom, en die reël by hulle is, jy mag nie oor 'n bok tree nie. Jy tree nie oor die bok nie, uit respek uit daarvoor dat jy 'n lewe geneem het. En dan sak jy op jou knieg by hierdie bok, jy sit die geweer neer, jy sak op jou knieg neer, en jy het iets soos 'n rympie wat jy sê, en ek weet die boesmans doen dit ook, en sê, ek is baie jammer dat ek jou lewe geneem het. Maar ek neem hier die lewe in die groter siklus van ons bestaan, dat ons uiteindelik van jou kan benut as kos vir ons lewens. En wanneer dit dan gebeur, hulle het nou allerhande gebruike, maar uiteindelik is daar soveel gebruike, selfs by die afslag van die bok en die verbruik van die bok self, wat my net herhaal het met partykeer hoe morsig ons omgaan met Godse skepping. En jy dink aan ons voorgeslagte met hoeveel diere uitgeroei is, die Springbokvlakte waar ek vandaan kom, omdat ons op 'n manier, selfs as gelowiges, die skepping losgemaak het van God. God is vir Sondag en vir my siel wat hemel toe gaan. Ons het die skepping losgemaak, so ek kan olie op die grond gooi en gif in die water, en ek kan diere gebruik na my willekeur, kan gif spuit waar ek wil. Ons het die skepping losgemaak van God op 'n bepaalde manier. En in die proses het die planeet geweldige skade gelei. Ek het net nou verwys na Sally McVay se boek, en hoe sy dan skryf, nie alleen oor eintlik ons blootstelling van verbruikersmentaliteit nie, maar hoe sy sê, dat gelowiges 'n doelbewuste keuse behoort te maak, met hoe ons teenwoordig is in God se skepping. En is uit die hart van die saak nie moontlik om vanoggend baie meer daaroor te sê nie, maar ek wil jou aanmoedig om haar boek in die hande te kry en dit te lees. Maar kom ons begin met een van 5 punte wat ek vanmôre wil maak. In die heel eerste plek het ons nodig om ons teologie reg te ruk. Ons verstaan van God en hierdie skepping en hierdie lewe wat ons leef. Dit wat ons met die planeet maak, het alles te doen met God. God het ons geskape om oor die natuur te heers, maar nie die natuur te oorheers nie. God het ons geskape om oor die natuur te heers, maar nie die natuur te oorheers nie. Onlangs ry ons met vakansie en ons ry daar deur KwaZulu-Natal se middelande. En jy dink aan al die spesies wat daar verlore gegaan het met die suikerrietplantasies en natuurlik die boomplantasies en dink, as 'n mens net daardie tyd die wysheid gehad het om te sê, elke soveel kilometer moet daar minstens 'n strook bly van 100 meter woud. Het sou nie groot effek gehad het nie, daar is baie plekke wat eintlik nou onbenut is. As die mense maar net op 'n manier ekologies sensitief genoeg was om te sê, kom ons los net 'n gedeelte van woud, sodat die voëlspesies en dierespesies daar kon woon, en dat hulle kon kontak hê met mekaar, en jy het eintlik 'n netwerk van lewe nog gehad op 'n bepaalde manier. Maar nou is dit daai steriele plek waar net niks kan leef nie, behalwe muise en plaagdiere.
wanneer ons nadink oor die feit dat God nie sy skepping vir ons gegee het en gesê het, nou dit niks met my te doen nie, maak maar daarmee wat jy wil. Jy sê, maar wanneer ons dit doen, dan sê ons vir mekaar die volgende. Ons het 'n beeld van God daarboe, daar ver. God is die almagtige, maar hy is ver weg. En as God wat ver weg is, kan ons maar met die planeet maak wat ons wil. God sal dit eendag herskep. Ons kan maar, weet, soos 'n kind wat 'n kamer verniel. God sal kom opruim nadat ons hier was. Dit is 'n verskriklike morsige teologie wat ons het in 'n verstaan van God, is dit nie? Jy sien, Paulus rig iets ongelooflik belangrik na ons toe. Psalm 104 sê, alles is in harmonie, maar hier kom die mens, en is so dwars noot in hierdie prachtige harmonie. Paulus gaan 'n punt verder, en hy sê, die ganse skepping sien met verwagting uit, dat God sal bekend maak wie sy kinders is. Die ganse skepping kreun onder verlorenheid, en 'n versugting na God se herskepping. Psalm 104 stel dit so mooi, en het ons geloof ruimte daarvoor, dat ons nie net praat van God se skepping nie, maar ook God se onderhouding elke dag, soos die geloofsbelijdenisse vir ons sê. Met ander woorde, baie gelowiges glo dat God sy asem vir ons gegee het, hy het sy lewensasem, sy roeg, sy gees vir ons gegee, nou kan ons leef. En ons sê, sonder God se gees het ek nie 'n siel nie, ek kan nie leef nie. Maar Psalm 104 en andere gedeeltes in die Bybel sê vir ons, dat God se lewensasem nog steeds die wêreld onderhou. As God sy asem terugtrek, bestaan niks meer nie. Dan gaan alles dood op aarde. God is nog steeds in hierdie lewe teenwoordig. Ons moet ons teologie regryk. Die tweede punt is, wat Sally McVay sê, ons moet nie begin by skepping nie, maar by God wat mens geword het. Die Engelse woorde is eintlik 'n mooi sinspeling. Sy sê, don't begin with creation, begin with incarnation, die inkarnasie, God wat mens geword het. Met ander woorde, dieper as selfs ons algemene teologie dat hierdie wêreld aan God behoort, lees ons hierdie ongelooflike, skokkende nuus dat God mens word, dat God se seun stof, vlees van ons vlees en stof van hierdie stof word en tussen ons kom woon. En ons lees dit mis, maar byvoorbeeld jy lees in Markus, baie vroeg, Jesus het alleen gestap in die woestyn in en hy was daar saam met die wilde diere. En ons lees dit nie raak nie, maar die manier hoe Markus daardie woorde stel, is 'n kort sinnetjie. Onthou, vir die mense van daardie tyd was die woestyn die plek waar God nie is nie. Alles daar voorspel onheil, die uile teen die mirasies en die smeer, is alles onrein diere en onreinheid. Jesus stap in die woestyn in, en die woord wat Markus daarvoor gebruik is, nou is daar harmonie tussen Jesus en die wilde diere in die woestyn. En jy kry eintlik hierdie beeld, waar Jesus gaan, kom lewe. En dink aan Jesus se beelde wat hy preek, en sê, kyk na die veldlelies. Kyk na die gras van die veld. Kyk na die mossies. Kyk na die skepping, en jy sal sien dat God hier is. Natuurlik op die meeste so in sy seun, Jesus Christus. Kolossense 1 vers 20 skryf Paulus, deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy vrede herstel, deur hom het hy alles op aarde en in die hemel met homself versoen, in Christus. Sien, Christus word die kosmiese Christus. Nie net, Jesus is my persoonlike saligmaker en redder nie. Dit is hy. Maar is ook die Christus wat alles in homself versoen, ook die skepping. Die derde punt wat Sally McVay maak, is dat ons die gode van ons afgodsdiens moet konfronteer. En dit is nou 'n simpel woord, consumerism is die Engelse woord, consumerisme, verbruikersmentaliteit. En ek gaan hierdie twee punte wat sy noem, gaan ek saam gebruik. Consumerisme en twee gesig hê. Wat sy skryf hier, sy sê, ek bestudeer hierdie tema, sy is 'n professor wat vir jare in haar lewe hierdie tema van die verhouding tussen ons ekonomie en die ekologie
bij mekaar probeer hou, en soeke na Godse wil. Sy sê, ek bestudeer dit al vir 50 jaar, en ek smag so om so te leef. Maar sy sê, ek voel soos twee gezicht, want ek strijd so daarmee, en ek worstel so daarmee, om werkelijk hierdie impak te maak, wat ek graag wil. En kom ons wees nou maar eerlijk. Die verbruikersmentaliteit het ons allemaal beet. Ek bring hierdie boodskap vanmôre, maar as ek voorbij een winkel stap, eers dan trek my hart so na die mes toe, wat hulle daar het. Is het nie? Die camera lens, wat daar so eentje vandaan staan. Jo, ek moet so goed draai om het loop. Ons kinders is uitverkoop aan hierdie consumerisme. As in die winkel instap, ons moet iets hê. En saam met hierdie consumerisme is die massaproduksie van snert wat ons koop. Dis plastic karretjies en plastic dit. Sê, dit hoef nie lang te hou nie, want as jy een nieuwe ding kry, hou dit nie lang nie. Die vreugde daaraan. Dit is een bietjie soos dwelms. Dit geef jou kiek en dan is het voorbij. Hoe lang maak een nieuwe geskenk jou blij? Een bakje so tot hy nie meer niet ruik nie, nee. Maar hoe lang hou een geskenk ons? Die extase van om iets niets te kry. En dis hoekom ons nie hierdie dier goedkoop nie, want die bevrediging daarvan hou nie so lang nie, ons moet dit die hele tyd bly doen. En ons dink nie aan die impak wat dit het op mense om ons nie. Wanneer is genoeg genoeg? Regtig, wanneer is genoeg genoeg? Wie van ons denkt hier dat ons rijk is? Nou nie so bescheiden wees, nie? Weet, ons denkt nie ons is rijk nie, doen ons. Die gemiddelde inkomsten per jaar in hierdie land per gesin, die totale inkomsten per gesin per jaar gemiddeld in hierdie land, is 30.000 rand. Nee, jy nie die gemiddelde maandelikse inkomste nie. Ek sê, die gemiddelde inkomste per gesin per jaar is 30.000 rand in hierdie land. Wanneer is genoeg genoeg? En dan, ek is totaal en al met Sally McVay. Ek bring een boodskap hier, dis amper, het julle Shrek gekyk? Nou, in Shrek kom hierdie soldaat en hy bring een boodskap vir Shrek. Maar hy staan so my bewe so, maar hy bring een boodskap wat nie syne is nie. Nee? Ek is so vanmôre, ek bring hierdie boodskap, maar is nie myne nie, want ek is totaal en al uitverkoop in hierdie consumerisme. Jy kyk die hele tyd wat jy nie het nie, en waar jy nog nie is nie, en wie is die ryk mense? Allemaal wat meer het as jy. In die tussentijd is ons so uitverkoop aan hierdie afgode van die verbruikersmentaliteit. En Sally McVay verwys aan haar boek na drie wat sy noem heilig is. Mense wat, in die woord wat sy daarvoor gebruik is, wat die keuse maak van, dan moet ek dink wat is die woord wat sy gebruik in Afrikaans, maar is 'n selfopgelegde armoede. Hoor mooi, 'n selfopgelegde armoede met ander woorde. Die eerste vraag wat jy self vra is nie, kan ek het bekostig, of andersom, wil ek het heen, kan ek het bekostig nie? Dan kom een vraag by en sê, maar het ek het regtig nodig, as ek kyk hierna en ek dink, hier soveel mense honger, en soveel babas sterf van die honger. En jy sê, wat moet ek aanbou met my huis? Maar jy dink, ah, hier is mense wat in die veld bly. En dadelijk sê, o, morele verlamming. Ek kyk liever nie daarna nie, en daar is een goeie rede, kom nou, as hulle wil nie werk nie. Wat ek sê vanmôre is dit, broers en sisters. Ons het 'n klomp vrae op ons tafel, met ons Godse geregtigheid uitleef. En ons het nie al die antwoorde nie. En dis wat Sally McVay sê. Sy sê, daar was 'n tyd, toe ek 'n klein dogtertjie was, wat ek my eie skoenrieme moes vasmaak. Ek het nie geweet hoe nie, en ek kon het nie reg kry nie. Maar met oefening en tyd, het ek het reg gekry om my skoenveters vas te kry. En wat ek vanoggend vir ons as gemeente vra is, dat ons in daardie spasie van ons sekerheid en ons steltenis kry, nie ons oë toemaak daarvoor nie, maar in daai spasie intree van ons steltenis en ons sekerheid en vra, Here, hoe kan ons u naam eer deur 'n groter geregtigheid? Ek dink is 'n ongelooflike plek waar ons moet praat oor tiendes. Dink mooi, die hele konsep van tiendes,
kom jy hier vandaan? Dat jy in die gawe wat jy gekry het, jy 'n tiende gee, sodat jy kan help waar mense nie geleenthede het nie, om daardie ruimte te vul, dat hulle ook 'n vol lewe kan leef, soos jy. Belasting behoort so te werk, nie waar nie. Belasting behoort so te werk. Al die geld wat ons gee vir belasting, is eintlik 'n manier, die hele bedoeling daarvan was, om ander mense se lewens te help beter maak. Aan hoe mense belasting misbruik, kan ek nie nou iets doen nie. Maar wat ek as predikant van hierdie gemeente kan doen, is om die volgende te sê. Ons moet seker maak dat in die manier hoe ons leef, dat ja, ons mense wat hier werk met al die bedieninge, het 'n inkomste nodig om van te leef. Maar dis afbestem en dis dit. En ons allemaal help om hierdie lewe moontlik te maak vir allemaal. Die grootste gedeelte van ons inkomste en van ons drome en ons ideale en ons beplanning behoort te gaan oor hoe ons uiteindelik nie net 'n sopkombuis kan hou nie. Dit is maklik om 'n sopkombuis of iemand 10 rand te gee wat by die verkeerslig staan, maar ons het struktureel nog nie gehelp om ons kundigheid te gebruik om hierdie wêreld te omvorm in plekke waar mense kan woon en dit voluit kan doen. Maak dit sin wat ek vanmôre sê? Dat ons behoort hard saam te beplan en ons tiendes te gebruik dat ons uiteindelik 'n lewe kan help skep vir almal wat op ons lewenspad kom. Die laaste punt is, dit moet nou gebeur. In terme van die besoedeling en al hierdie goed, het ons nie tyd nie. Greta Thunberg, 15-jarige meisie. As jy nou dink vanmôre, nou wat kan ek doen? Hier's 'n 15-jarige meisie van Swede. Sy klim op 'n verhoog en sê vir wêreldleiers: "Die besluite wat julle nou neem, gaan vir my en ons kinders of lewe of dood beteken." Ons gaan vanoggend 'n klein seentjie doop. En wat ek en jy nou vanmôre besluit en hoe ons gaan leef, gaan daardie klein mensie se toekoms bepaal. Jou kinders, jou kleinkinders en agterkleinkinders gaan die vraag vra: hoekom het my pa, my oupa grootjie, my ouma grootjie, hoekom het hulle nie hierdie besluit al vroeër geneem nie? Ek weet dat ek en jy nie vanoggend alles net tot stilstand kan bring en nou is alles heel nie. Maar ons het die mag om in 'n klein plekkie waar God my aangestel het, 'n reuse verskil te maak. Daardie woorde het ek al soveel keer gehoor, maar om eerlik te wees, ek het nog nie baie tyd daaraan spandeer om dit te deurdink nie. Maar kom ons dink 'n bietjie hoe ons verbruik kan verminder. Ons verbruik van water, krag, om nie alleen minder te koop nie, maar ook minder gemors te koop, om tevrede te wees met wat ons het. Vermy plastiek sakkies so ver as moontlik. Gebruik papierstrooitjies eerder, of bamboestrooitjies, en ek sien daar staalstrooitjies, gebruik dit. Moenie rommel strooi nie. Hou maatskappye by wie jy aankoop, hou hulle verantwoordelik vir, nie alleen hulle winsbejag om dit op te hou nie, maar dat hulle dit op 'n ethiese manier doen. Jy het bepaalde invloed waar jy is, in jou maatskappy, klein of groot, jy bepaal dalk beleid. Kyk na bouprojekte en waar dit gebou word. Ek meen groot petroleummaatskappye wat hydrobreking wou doen is swaar gestraf by die petrolpompe, nie waar nie? Onthou julle 'n tyd gelede, hoeveel mense het hulle geboikot? Die mag van die verbruiker, wanneer ons koppe daarop sit om eties te leef, kan ons 'n groot verskil maak. Om te herverbruik, om organiese materiaal te gebruik. Gebruik eerder glasbottels vir melk in plaas van al die plastiese materiaal wat ons gebruik. Energiebesparende gloeilampe en dies meer. Om weer te gebruik. Sorteer jou eie vullis uit. Begin 'n komposhoop by jou huis. 'n Groentetuin, plant bome wat 'n mens eintlik die vrugte ook kan gebruik, nie alleen om water te gooi en jy kry niks daarvan nie. Ek hoor die laaste tyd praat hulle van spekbome wat soveel koolstofdioksied uit die lug uitneem. En is tyd dat ons spekbome
bij ons huis plant in spekboomlanings hier bij die kerk. Ry saam met vrienden werk toe om brandstof te spaar en in die proces spaar een mens ook geld. Ek bid dat my preek vanoggend julle nie magteloos laat voel nie en een morele verlamming by julle bring nie. As jy dit voel, of wanneer jy dit in die week, of waar jy ook al kom, dit wel voel, wil ek jou dit vraag. Nee, wil die woord van God dit van ons allemaal vraag. Let op, kyk net na die mooi om jou. Kyk na die blaarkies, kyk na die teksture, kyk na die voels in die lucht, let op die seisoene wat draai. Kyk na die voels wat terugkeer die oomblik wanneer die lente weer aanbreek. En dank God dat jy kan leef. Dank God dat jou oë hierdie kan sien en jou ore dit kan hoor. En jy dit vir jou kind kan gee. Ons bly in die mooiste land. Mag ons tot die eer van God leef. En vir ons kinders hierdie boodskap bring. Amen. Ek wil nou graag die doopformulier lees en ek vra dat die doopouers nou voor sal kom. Gemeente van ons Here Jesus Christus. God het ons lief en ons is sy kinders lang voordat ons van God bewus raak. Dit word het die doop bevestig. Die doop is een van die kerkse twee sakramente. Dit gee sigbaar uitdrukking aan Godse verbond met ons. Die doop getuig dat ons deel het aan die liggaam van Jesus Christus op grond van sy versoeningsdood en die werk van die Heilige Gees. Die genade van God, die liefde van Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees het betekenis vir ons hele lewe. Daarom doop die kerk kinders van God. Die doop van hierdie kind van God herinner ons vandag opnuut aan ons eie doop. Ons glo dat die kerk die opdrag het om die evangelie aan alle mense te verkondig en hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees te doop. Die doop in die naam van die Vader getuig van ons nuwe verhouding met God. Die doop in die naam van die Seun bevestig aan ons die verlossing deur Jesus Christus. Die doop in die naam van die Heilige Gees is die waarborg dat die Gees van God, die asem van God in ons wil bly en voortdurend ons lewens nuut maak. Die doop roep ons op om God lief te hê. Dit is belangrik dat gelowiges die betekenis van hulle doop sal uitlewe. Ouers en die gemeente moet daarom hulle kinders leer wat die doop beteken. Ons kinders behoort in die lewe van die gemeenskap van gelowiges te ervaar wat het beteken om aan God te behoort. Ek wil nou vra dat julle in die teenwoordigheid van God in die gemeente eerlik op die volgende vraag antwoord. Glo julle dat ons en ons kinders, ondanks ons sonde, deur God in genade aangeneem is? Glo julle dat die evangelie alles bekend maak wat nodig is vir ons verlossing, soos belig in ons belydenis? Beloof julle om julle kind te leer wat die doop beteken en te laat groot word in die geloofsgemeenskap van Christus. Wat is hierop julle antwoord? Ek wil nou vra dat die kind na vore gebring sal word en dat julle hiervoor, dat ons net wag vir die kind. Direk daarna gaan ek vra dat die gemeente opstaan en ons die seënbede sal sing. Jaden de Beer, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.
Kan ek hom neem vir 'n oomblik? Broers en susters, hier is Jayden de Beer, julle nuwe boetie in die geloof, die een wat God uitverkies het, en vir wie ons vanmôre sê, Jayden, voor jy kon kies of dit verdien, het God sy liefde oor jou lewe uitgespreek, hy ken jou naam. Mag jy in hierdie gemeente die liefde van God ervaar, mag jy in ons oë in die manier wat ons leef, sien hoe God sy liefde lyk. En broers en susters, ontvang hierdie seun, hierdie kind van God, as 'n boetie in die geloof, en leef ons lewens in hierdie skepping so, dat daar vir hom en ons kinders 'n lewe kan wees. En ek gee nou hierdie klein ding terug aan julle, dat julle hom kan groot maak as 'n geskenk van God, en al Godse beloftes wat hy uitgespreek het oor hom, dat julle hom so kan leer. Kom ons sing nou die seënbede saam. Kom ons staan en ons steek ons regterhande op en ons sing. Kan die plekke inneem, broers en susters? Kom ons sluit ons oë in gebed. Hemel Vader, dankie dat ons vandag kan dink oor die skepping en in ons bepeinsinge die wonder daarvan opnuut kan beleef. Die oë van 'n kind, die blare wat deur die wind weggewaai word, die wolke wat aankom, 'n wintersoggend met mistigheid, die kraalmis en die beeste, 'n hadida wat roep, herens teen 'n kraans maak 'n kalkoen ibis nes, die swaalkies keer een van die dae weer terug, die bokkies wat lam, die klipbok wie se voete nie gly nie, Here, die kleinste wurmpie voet u, u is oral, u is hier, Here, vergewe ons dat ons gedink het die skepping is so los van U. Help ons vanmôre om 'n lewe te leef wat meer getuig van die waardering wat ons het vir U, vir U skepping en om dit beter op te pas. Here, leer ons aan die geloof wat ons vir ons kinders moet leer, sodat ons kan leef in volheid, in genade en binne u wysheid. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Kom ons sing ten slotte, broers en susters. Grote God, u skepperhand word verheerlik deur u werke. Kom ons sing dit staande.
Disippels van ons Here Jesus Christus, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons trouwe hemelse Vader, en die nabijheid van die Heilige Gees, sal met ons elkeen wees en bly. Dankie, jy kan die plekke inneem, broers en susters. Ek gaan baie vinnig hierdie afkondigings beweeg, die bedieningsaankondigings. Daar is die program vir die week, daar is vandag. Ek gaan, miskien net, ja, kom ons gaan aan. Bybelstudie doopgesprek, goud en silwer, se sop en vetkoek. Meer inligting kan julle gerust dan kry daar by die groeipunt. Onthou, Dominee Fanie Nodekom gesels met ons oor die name van Jesus. Immergroen ouerskapskursus. As daar nog van julle is wat graag die kursus wil bywoon, is julle baie welkom. Moenie dat finansies in jou pad staan nie. Ons wil veral diegene nooi wat enkel lopend is. Ons weet, dis baie keer financieel taai, en in terme van reëlings en dies meer. Maar as jy self enkel lopend is, met een klein ding, of jy ken iemand, en het hoef nie een klein ding te wees nie, het kan hoërskoolkinders wees, of kinders wat al uit die huis uit is, dan wil ons so graag financier hier by die gemeente, en kom woon dan die kursus gratis by. As daar nog iemand is wat die kursus wil bywoon, het geskiet vrijdag aand en saterdag, en jy kan by die groeipunt, kan jy jy name gaan opskryf. Goed, dan, ons het een program daar, vir diegene wat die kursus gaan bywoon, ons sal het ook vir julle stuur, maar jy kan die program gerust dan, kan julle net daar by die groeipunt ook gaan kry. Dan ons Israel toer en Jordanië toer van 12 tot 21 juni. Ons het 'n klompie foto's daar, wat ons nou vanoggend vir julle so voor die diens wys, wat julle gerus kan kyk. As jy nie e-pos gekry het met daardie lusmaker nie, gaan skryf asseblief net by die groeipunt net jou naam op met daardie e-pos adres van jou, want ons wil graag dit vir elkeen stuur. Goed, daar is het klompie foto's, en ek wil vraag, blaai net so vir een oomlik, Jandrei, ek wil so sekonde op een keer, daar kan julle nou sien die gebied wat ons gaan bywoon, en die plekke wat ons gaan sien, en die hele gedachte is, dat ons het doen vir geestelike verryking, en as jy die Bybel lees, en sien jy, o, dis waar Galilea is, o, nou weet ek hoe lyk dit hier en daar, so, ons het al so in die begin van die jaar gesê, houd so jaar om te spaar voor die tyd, die koste van die toer, is baie moeilik om te bepaal, want dit gaan oor die wisselkoers, dit gaan enig iets wees, tussen ergens, ek denk nie ons gaan dit vir 25.000 kan doen nie, maar ons probeer vir 25.000, maar dit kan ook hier na 30.000 toe gaan per persoon. Ons probeer ons allerbest om dit so laag as moontlik te hou. Gaan kyk maar wat kos hierdie toere. Ek wou 3 jaar terug wou ek 'n toer reël, en die ouens het van R50.000 per persoon gevra. Toen die Martin Slabbert het een klomp koneksies, hy was hoeveel keer al in Israel, en hy het een groot rol gespeeld, ons het die kursus gelde baie kan afbring. Dankie broers en sisters, vir julle geduld vanmorgen, mag dit een baie mooi week vir julle wees, mag die Here julle ryklik seën, baie dankie.